Goeiedag, ek is Hendrik Linde, landboukundige vir Panarsaad in die Wes-Vrystaat. En ek gaan vandag so 'n bietjie meer met julle praat oor mielies en spesifieke fokus eintlik oor die verlede jaar se seisoen wat ons gehad het. Oor die stremming wat voorgekom het en wat die gevolge daarvan was. Nou, as ons eers kan begin met fotosintese, die proses vir die plant om koolhidrate te produseer, dan sal ons sien die plant het basies sonlig en koolstofdioksied nodig om dan nou suikers te produseer. Nou daarso is verskeie faktore wat hierdie proses kan beïnvloed. Faktore soos siekte en insekdruk, droogte, lae lugintensiteit en lae grondvrugbaarheid. As die plant dan nou 'n hoë behoefte aan fotosintese het, sal daar meer suikers benodig word. Nou daai faktore wat ek nou genoem het, beïnvloed hierdie fotosintese tempo. Nou as die fotosintese tempo beïnvloed word en die plant kan nie aan hierdie suikers voldoen nie, dan word die stamme en die wortels gewoonlik gekannibaliseer. Nou lae lugintensiteit kan die fotosintese tempo met ongeveer 50% verlaag. En die stamme kan dan daaronder lei. Gedurende hierdie graanvul is die plant se behoefte omtrent 60 tot 70% van die stam se koolhidrate word dan uit die stamme na die koppe getranslokeer. En dan wat gebeur onder stremming? Ons sal sien as die plant nou baie groot behoefte het aan suikers, is gewoonlik jou hoër opbrengspotensiaal plante of 'n bietjie groter plant wat 'n bietjie meer fabriek het, hulle het gewoonlik 'n groter behoefte aan koolhidrate. En as die plant dan nou nie aan hierdie koolhidrate kan voldoen nie, soos ek gesê het, word die suikers dan nou uit die stamme en uit die wortels uitgetrek. En dit maak die plant dan ook vatbaar vir verskeie peste en plaae. En die koppe sal altyd die eerste prioriteit wees. So die plant sal homself eintlik kalibaliseer om dan aan hierdie behoefte te kan voldoen. En as jy 'n goeie seisoen het, gevolg deur stremming, dan kan dit beteken dat jy 'n groot aantal pitte in die goeie toestande eintlik bepaal het, die plant vir homself bepaal het. En dan as daar stremming gevolg word, dan kan die plant net ongelukkig nie aan daai suikers dan nou baie behoefte voldoen nie. Dan weer eens, dan word dit gekannibaliseer uit die plant uit en dan kan jy sit met faktore soos stamknak of terugspeen van koppe. Jy sal sien, hierso is 'n voorbeeld van stremming. Nou, tot en met die R3 stadium, as daar stremming voorkom, dan aborteer die embryo's basies. En van die R3 tot die R6 stadium word die pitgewig verlaag. En ek dink verlede seisoen het ons dit wel gesien. Groot deel van die area het stremming gehad van die R3 tot die R6 stadium. Koppe het teruggespeen. Jy kan sien hulle het bestuif, maar daar is wel 'n bietjie pitgewig is wat beïnvloed is. Jy sal sien dat die stamme wat geknak het gewoonlik op die hoër opbrengspotensiaal areas was. Nou daarso is faktore wat die stamknak kan beïnvloed. Ek meen pastorkeuses, genetika, plantpopulasie, vatbaarheid vir stam en wortelvrot, dis al faktore wat stamknak kan beïnvloed. As ons net na hierdie tabel kyk, kan ons sien dat daarso is 'n verskil tussen die opbrengs tussen stamme van siek plante of die aantal pitte wat geproduseer is van plante met siek stamme en teenoor gesonde stamme. En dit wys net weer dat die plant definitief voeding uit die stamme en uit die wortels uit translokeer na die koppe toe. Daar is 'n redelike verskil gewees tussen die opbrengs tussen die siek stamme en gesonde stamme. Dan laastens, om net so 'n bietjie te kyk na stikstof tot kalium verhouding. Ek dink die stikstof tot kalium verhouding is iets wat ons nie baie aandag aan gee nie. Jare se bemesting met byvoorbeeld 'n 3-1-0 waar daar niks kalium bemesting eintlik in die mengsel bevat was nie, kan ons sien dat dit is eintlik jare se roofbou wat vir ons nou begine probleme gee. Nou as daar 'n wanbalans is tussen stikstof en kalium, kan daar moontlike infeksies van diplodia voorkom. En die ander ding is as hoë stikstofpeile met lae kalium
pyle wat toegedien is, kan definitief stanknak bevorder. Nou, wat is die funksie van stikstof in die plant? Nou, stikstof op hoë pyle gaan vir jou outomaties meer pitte vas lê en daar gaan 'n groter behoefte aan suikers wees. Nou, stikstof help ook met die translokasie van suikers uit die stamme na die koppe toe. Wat dan nou wel, as daar 'n wanbalans is, die stamknak kan bevorder. Dan kalium, dit is baie belangrik by die voorkoming van vroeë dood en om die bou van die blaar en die selwande, in die stamse selwande. Dit reguleer ook dan die watervloei in die plant en kalium word gewoonlik gekoppel aan 'n verhoogde fotosintese tempo. Al hierdie faktore in ag te neem, dink ek dit is iets om definitief in jou boerdery te probeer toepas. Moenie probeer fokus op een element nie, kyk na 'n sameloop van elemente om dan te verseker dat jou opbrengspotensiaal op die einde van die dag goed sal realiseer. Ek wil net sê dankie vir die tyd wat julle spandeer het om na hierdie voorlegging te kyk. Sterkte vir die seisoen. As daar enige probleme in die veld voorkom, enige raad wat julle wil hê, kontak ons gerus. Kontak jou verteenwoordiger. As hulle nie weet nie, hulle is enige tyd welkom. Julle kan my direk ook kontak. En sterkte vir die seisoen. Alle voorspoed.